koeë metrieks. Baie welkom by vandag se les. Ons gaan nou in die volgende paar lesse 'n bietjie meer in diepte kyk na onderwêreld. Ek weet baie van julle is bietjie bekommerd oor die lang vraag wat ons nou gaan doen. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Daarin seerie les gaan ons bietjie kyk na 'n opsomming van onderwêreld en dan gaan ons ook kyk na die titel. En die titel is ook 'n moontlike langvraag. En ek gaan vir jou mooi verduidelik watter moontlikhede bespreek kan word, watter tipe onderwêrelde mens kry. En onthou dan met die langvraag, hoe dit gaan werk. Ek gaan vir jou 'n paar opsies gee. En dan gaan jy elkeen gaan uitwerk of ek gaan vir jou 'n paar uitgewerktes gee. En jy gaan vir die eksamen net die opsomming van elkeen leer of 'n breinkart of 'n diagram sodat jy 'n idee het van waar om te skryf. Die een wat hulle vir leerjaar gegee het was oor bulletproof. Ehm um, krek ek dit, ek dink hy's bulletproof en toe moes jy die teendeel bewys. So ons gaan bietjie 'n paar self probeer uitwerk net om jou voor te berei. Goed, soos wat jy kan sien, hierdie skype vertoning het ek gekry op ehm um, hulbronne wat aan onderwysers uitgestuur is. Dit is gemaak deur juffrou Sandra Mans van Hoërskool Noordheuwel. Ek het hier en daar iets verander, maar ek wil net vir haar krediet gee. Dit is nie my eie skype vertoning nie. Goed mense, net 'n bietjie inligting oor Fanny Villiers. Jy het nou al sy video's ook in die klas gekyk. Ehm um, hy het in 1970 gematrikuleer, het 'n klomp tienerboeke al geskryf en hy het al vir jou vertel wat sy enleiding was of wat dan nou die agtergrond was vir die skryf van Onderwêreld. Hier's nou die skakels na die verskillende YouTube video's en indien jy dit graag weer wou gaan beloer, is jy welkom sodat ons gaan aangaan en ons gaan 'n bietjie kyk weer na die karakters en motiewe. Sal ek ook vir jou die skakels dan nou wys. Reg, net om jou geheue te verfris, want ek hoop regtig jy het onderwêreld gelees, jy moes hom al klaar gelees het, want jy gaan hom vir 'n tweede keer lees voor die rekordeksamen en dan vir 'n derde keer vir die eindeksamen. Want dit is baie belangrik om die inhoud te ken. Jy moet weet wanneer is wat gesê, hoe is dit gesê, hoe pas dit by mekaar aan, want dit gaan jou help om die lang vrae te beantwoord. Goed, kyk ouens, die hoofseun van Losant College, 'n elite privaatsee inskom in die Drakensberg. In Symmetric Year gebeur 'n vreemde ding. 'n Nuwe leerder, Eckhard Wolken, word aanvaar by die skool. Krek en Eckhard stamp aanvanklik koppe, né? Onthou raai wat hy sê hardheid gehad word sagtigheid. Maar dan sien Krek iets van sy oorlede broer, Jan en Eckhard, onthou julle daar by die tonnel toe nou. Hulle vyandskap verander in vriendskap. Eckhard neem vir Krek in sy vertroue en vertel hom dat hy rekenaars en rekenaarstelsels kan kraak oor 'n tydperk van 6 maande nie. Ja, ek gaan vir jou 'n tydlyn ook aanstuur wat jy moet bestudeer. Mens kan amper nie glo dit speel in 6 maande af nie. Begin Eckhard vir Kreck ook leer hoe om 'n kiberkraker te word. En dan een donderdag verdwyn Eckhard spoorloos. Niemand weet wat van hom geword het nie. En Kreck sit skielik met 'n probleem. Hy moet die polisie en die skool help om Eckhard terug te kry. Onthou hy het mos nou 'n e-pos uitgestuur na die media en hy het gedink die skool doen nie genoeg nie. Hy het geweier om rugby te speel. En toe hulle nou uiteindelik die polisie inkry, besef hy hoor hy moet homself impliseer as hulle hy besef hy's 'n kiberkraker net soos Eckhard. Maar nie die skool of die polisie mag uitvind dat hulle kiberkrakers is nie. En onthou jy hulle daai klomp voorbeelde van innerlike konflik wat ons gelees het? Kriek begin leidrade kry wat die polisie sou miskyk tensy hulle weet waar na hulle soek. Die leidrade dui al hoe meer daarop dat Eckhard betrokke geraak het by iets waarby hy hom liewer moes uithou weet so, hy was in iemand se stelsel. Onthou jy hulle daardie woorde? Hulle. Hulle weet waar ek was. Hulle weet wat ek gedoen het. En dan is dit eintlik interessant. Nou dat jy die boek klaar gelees het, dat mens agterkom alles wat Kriek gedoen het. Elke liewe stap wat hy geneem het om dan nou hierdie inligting te kry wat Dr. Pinor en dan nou sy pa skuldig bevind, het Eckhardt vir hom geleer. Onthou ek het vir jou gesê in die begin, kyk mooi. Eckhardt se woorde weer galm in my kop. Eckhardt het my geleer. Eckhardt het gesê en dit was deel van sy sosiale manipuleringsaanval. Uiteindelik vlek krek die waarheid oop of althans so dink ek. Hy kom op inligting af wat daarop dui dat Los en Collegehoof Dr Alec Pinor by onwettige bedrywighede betrokke is. Wanneer krek tot verhaal probeer kom? Maak Eckhard weer sy verskynning. Onthou jy hulle Dopinarus toe in hegtenis geneem. Hy sê toe daar by die tronk toe hy vir Creek byte sien, ek sal jou kry, my mense sal jou kry. En toe kom aan sy maam en toe sê hy wil graag Clarence toe gaan 'n plek waar hy bietjie kan dink. Hy stap toe daarvoor by die Andy, 'n wêreld dan nou kunsgallery en toe sien hy vir Eckhard en die weerkaatsing. Creek vind nou uit dat Eckhard se verdwyning beplan was en dat hy 'n social engineering attack, 'n sosiale manipuleringsaanval opkrek en sy hele gesin uitgefoor het nê nee? want hy hy erken hom en hy het sy ma selfs gebel en hy het gemaak asof hy van die universiteit is om dan nou inligting uit hom te kry. Hy het selfs geweet van sy boetie en gemaak of hy of dan nou eienskappe van sy boetie probeer openbaar dat hy hom vertrou. Wat regtig siek is. Maar jy so, jou opinie is ook belangrik. Goed, Krek se eie pa is ook weer die onwettige transaksie betrokke. Krek het dus onbewuslik sy pa ook verraai. En toe hy dit en nou vir sy pa vra en sy pa dit herken, besef hy dat die skans dit die mure breek. Hy sien sy pa vir die eerste keer vir wie hy werklik is. Eckard se hele rede vir die aanvaller Krek se gesin is dat Krek se pa jare gelede Eckard se gesin op 'n soortgelyke wyse verwoes het. Ek haar se motief was dis vraag. Hy het toe agtergekom, Dok Pienaar en sy pa was ook betrokke um, in 'n hofbevel en toe het hulle die regter gekry om in hulle gunste nou die uitspraak te lewer, maar hulle het hom afgepers en toe hy wil kop uittrek, toe dreig hulle hom en dit was teen een die geel kovert wat op sy pa se lessenaar gelê het toe hy as 11-jarige gesien in sy studiekamer ingeloop het. En toe weet ons nie presies wat met sy pa gebeur het nie. Het hy toen later selfmoord gepleeg of nie? Maar ek vermoed Dok Pienaar het iets daarmee te doen gehad. Want Grek vra vir sy pa. Nou wat het van ehm um, Eckard se pa geword? Toe sê hy nee, dit was Dalkpinaar se werk. So Dalkpinaar het miskien seker gemaak sy mense kry hom in seker deel van 'n maffia wat ook al of hy dan nou seker gemaak het die ou ver genoeg gedryf om homselfmoord te pleeg. Maar ons is nou nog nie seker daaroor nie. Maar daar's moontlikhede. So ons weet nie verseker wat van Eckard se pa geword het of van sy gesin of sy familie nie. Ons weet net wat daar gebeur het. Hy het op 'n manier uitgevind, toe later dat Krek betrokke was daarbye, en het hierdie wrak opgebou wat gemaak het dat hy geleer het hoe 'n kibberkraker te wees en op uiteindelik het dit veroorsaak dat die hele gesin sy so ondergang en lyn bewerkstellig om hulle om te maak dat hulle ook daai seer ervaar wat hy ervaar het. Goed, die struktuur, ons het geweet dit is bietjie vreemd. Dit is geskryf soos 'n rekenaarprogram. Die hoofstuk is verskillende leers en dan word die rekenaar afgeskakel. Byron nou, Davon, daar's twee storielyne. Jy weet mos nou die hede en dan nou Locke Veil, hy op die verlede. So die oneewige taal hoofstukke speel af in die Here 1 3 5 7 9. So aan in die ewige taal in die verlede. Maar die twee storielyne kom in hoofstuk 33 bymekaar uit. En dis nogal se effektief dat die, die hoofstuk se titel Egos is, nê? Iets wat dan nou ego soos uit die verlede, die verlede ego in die Here. Aan die einde besef krik die omvang van sy optrede en die gevolge daarvan kriek was Eckhart se grootste sosiale manipuleringsaanval. Wat hierdie boek so aktueel maak is iemand wat dan nou voorgie. Dis eintlik so verskriklik hoe hulle nou vir die virus wat so aktueel is in vandag se tyd met al die ehm um, spekulasie dat die korona virus ook dalk ontwerp is in 'n laboratorium en as die mense dan nou 'n teenoordeel kan vind, dan is dit slegs so. die mense wat kan betaal daarvoor gaan gered word. En soos in hierdie boek wat hy sê van die volgriep en die arme mense gaan dit dalk nie maak nie. So dit is so aktueel om te dink virus. En as jy gaan kyk, daarna nou weet ek saam so met Doggerjie Ninja Turtles gekyk. Die eerste Ninja Turtles fliek was daar ook 'n virus wat hulle wou ontwikkel en daarvan hy twee ring versprei. En die ou wou ook dan nou deur die teenmiddel te verkoop, geld maak en dan nou mag verkry. So dis regtig 'n aktuelle tema. En veral hierdie um biochemical warfare wat 'n tema is in baie flieks, maar ook hierdie ding van hierdie ou gee voor Hy gee so voort dat hy saam so met hom met vakansie gaan. Hy moet met sy familie, hy vertrou hom met uiteindelik maar van sy geheime en dan kom hy agter uit absoluut niks vir hom gevoel nie. Hy het hom net misbruik om wraak te neem. En dit net watter gevoel moet daarin kryk wees? gaan hy ooit iemand in sy lewe weer vertrou? En miskien is van julle al daardieer wat jy iemand vertrou het, dalk 'n vriend of 'n vriendin en dan op 'n stadium besef hom hierdie persoon is glad nie wat hulle voorgegee het nie en hulle laat dit jou voel en dan op 'n manier kan jy eintlik met kreek identifiseer en dit dit is verskriklik maar dis regdop dit eintlik so is dat mense met hom kan identifiseer want dit het, het hom met soveel mense gebeur. So as hulle vir jou ietsie vra oor die storie wat aktueel is en universeel en jy kan met die karakter identifiseer, dan kan jy daarna verwys. Nou motiewe is belangrik. Motiewe is elemente wat deurlopend deur die teks voorkom en gebruik word om die temas te ondersteun en te bind. Wanneer so herhalende motief herkenbare betekenisse skryf word, dit 'n leitmotief, leidende motief genoem. Nou onderwêreld is 'n belangrike motief, want nie net is dit die titel van die boek of die opskrif van 'n hoofstuk in die boek nie, maar dit het, het ook verskillende betekenisse. Nou daar's 'n paar motiewe, lig en donker, egos, ensvoorts. En in volgende skyfies gaan ek dit met jou bespreek wanneer dit is moontlike opstelvraag. Nou vir Onderwêreld is ook 'n moontlike opstelvraag. Ek gaan vir jou opsomming gee en dan gaan ek dit in verskillende skyfies met jou bespreek. So luister mooi. Die titel Onderwêreld het verskillende betekenismoontlikhede. Eerstens kan dit verwys na die ondergrondse tonnels waar die trappers moes beweeg as deel van hulle inisiasieproses. So in jou opsomming gaan jy net skryf tonnels en trappers. Dan kan dit ook dui op die adolessente onderwêreld wat ek by ons 'n rebellie teen die gesagstrukture is baie baie rebelleer kinders teen die skoolhof of onderwysers of ouers want op 'n manier is dit hulle manier om hulle eie stem te kry en hulle selfter nou kan mense dit te vestig en hulle identiteite te feste maar in hierdie roman is daar ook 'n onderwêreld van seksdrank dwelms en klubs waaroor die kol kryk blootstel. Drie dit verteenwoordig ook die wêreld waarin misdadigers beweeg nê nee, dis 'n tipe onderwêreld waar dwelms gesmokkel word waar mense um allerleide en uiteindelike plaasvind. Dan is daar die onderwerheid van geld. Greek se gevolgtrekking en die einde is dat geld boser is as enigiets wat 'n kiberkraker kan aanvang. Want die hele motief agter die Okpinaar en sy pa en dan nou die um, die beiker met hierdie virus was om geld te maak. Hulle sou mense se lewens heeltemal verwoes het, mense dood laat maak het deur hierdie virus net vir geld. Dan is daar ook die onderwerheid van kiberkrakery die hele wêreld daar hulle s'n onthou ons het in die klas gepraat van die donker web en dan word daar gesê dat die onderwêreld trek roep om saam te kom speel en dat Ekkhar dit sy begeleier na hierdie onderwêreld is en dan in die mitologie verwys daar verwys dit ook na die onderwêreld van die dooies nê nee? as jy gaan kyk na die Griekse mitologie staan dit bekend as Hades en nou nou die helonde wat dit nou beskerm maar as mens gaan kyk na dood die onderwêreld van die dood maak kreek vroeg en sy lewe kennis daardeur wanneer sy broer selfmoord pleeg. Maar Ekkar nog vroer op 11 jarige ouderdom wanneer hy sien sy pa probeer selfmoord pleeg en sy pa het dan nou 'n paar jaar daarna ook daarna nou oorleef. Ons weet net nie presies wanneer nie. Nou die onderwerp wat van die adolisent gaan oor ondergeskiktheid en onderdanigheid aan gesagstrukture wat eintlik van kinders verwag word. Maar Wanneer krek dan nou in opstand kom, dan rebelleer hy teen hierdie gesagstrukture. Dan s'n dan bevraagteken hy, waarom moet hulle hierdie mense luister? Hy het nog altyd geglo wat hulle vir hom gesê het. En dis 'n stap in hoe mense dan nou groot word. Jy glo wat mense vir jou sê, hoe jy grootgemaak is. Jy glo wat die gesagstrukture vir jou sê. En as jy op 'n stadion besef hoorie maar Ek glo dit eintlik moet net omdat hulle dit vir my gesê het, nie noodwendig omdat dit reg is of waar is of goed is nie, dan is dit 'n manier om dan nou te groei en dit is wat met Kriekok gebeur het. Hy word dan eintlik onderdruk deur sy pa en dok Pina en die manier wat hulle dan nou met hom praat. En dan beveel sy pa hom om vir dok om verskoning te vra wanneer hy dan nou weier om rugby te speel en om aanvat oor die manier wat hulle dan nou eker sy verdwyning hanteer. Het. So wanneer hy rebelleer teen hierdie gesagstrukture en vra begin vra en ondersoek begin instou en, en eintlik as so 'n bietjie onwettig optree, ontmasker hy hierdie korrupsie. So op 'n manier is hier die romane voorbeeld van Heegroman waar hierdie rebellie eintlik beloon word, kan men sê. Natuurlik is daar nou gevoelke want hy besef dan nou hy impliseer sy pa ook. Maar hy groei en die waarheid word dan nou ontbloot. Maar die onderwerheid van die adolescent sluit ook die onderwerheid van seksuele misdrank en klouws in wat nikord dan nou aan kreek blootsteun. Die onderwerheid van misdaad. Dit is die laaste element van die samelewing wat hulle sê, maar ook daai wit boortjie misdadiger is, nê, blue collar crime. Wat mense lyk asof hulle so mooi en slim en ryik en alles is en dan um, is dit alles net backhands en onderduimse onderhandelings en okay, ek gee vir u hierdie bedrag hier, dan gee vir my daai kontrak en ons almal het ons sulke stories gehoor en is deel van die onderwerheid van misdaad. So hy, dis kan hy net dink aan misdaad om die misdaad teen sy pa te beveg. Goed, so hy worstel daarmee. Nou hierdie misdaad begin eintlik wanneer hy die skooljies oortree, maar dit het ook verband met die kuberkrakery. Wanneer hy dit die bier dan nou aanvaar wat Eckard vir hom aanbied as hulle in die netwerkkamer ingaan. Wanneer hy dan nou, wanneer hulle praat oor die sakeleiers van die toekoms en hy sê dan nou eintlik tong en die kies half satiries, die kinders het nie die geld wat hulle pappies in die verlede geërf of gesteel het. So hy sê Peter men meense of Peter men kinders wat so vreeslikheid so 'n ryk families kom, het dit eintlik verdien, nê? Of hulle ouers het dit dalk nie eens verdien, hulle het dit miskien geërf of gesteel. En dan sê hy men korrupsie lê vlak onder 'n paar van die sakeleiers. Die onderwereld van geld. Gout speel in hulle skole 'n belangrike rol. Hy het 'n spesifieke, hy sê daar's 'n ongeskrewe krateer om in die skool te kom. Die pa se geld koop vir die kinders se posisie op die vel, en dan besef hy, die wêreld van geld is boser as enigiets wat 'n hekker sou kan aanvang, want geld het hulle gesin gemaak, maar ook uitmekaar uitgeskeer. Die onderwereld van kiberkrakery is 'n so groot een. Onthou dit is nou ehm um, waar Eckhart hom dan nou inlei, nê? Maar Eckhart maak staat op Kreck se neusigheid oor die misterieën gevaar wat dit inhou, want hy weet Kreck hou daarvan om op die mespunt te leef. Dit hou dan ook vir Kreck die bekoring van adrenaliensporsin. So dit hou verband met hierdie onderwêreld van misterieën gevaar wat ook 'n onderwêreld op sy eie is nou wel la jy om in hierdie, hierdie kiberkraker ondernaam dit begin wanneer hy dan nou vir 'n kiberkraker naam kry en dis amper asof hy so betrokke raak in hierdie onderwêreld dat hy homself jottemal onttrek van die buitewereld van die skool hy skep sy skool af hy skep sy vriende af hy maak elke keer die deur toe of sluit die deur as hulle met hom wil praat soos dis amper asof die onderwêreld hom insluk nê en dis amper asof hy so, so tronk is waarin hy homself dan nou toe bewus bevind en hierdie onderwêreld of dan nou nie enig goed bewus nie maar per kiese. In hierdie onderwêreld van cyberkrakery is daar verdere onderwêrelde waarin cybermisdaad hoogtyf hier. Van hulle het my gesê op hierdie dark web kan jy enigiets koop of verkoop. Goed. En dan is daar dan nou die hackers en die crackers en dan nou wonder hy waar eindig hierdie onderwêreld en ek dink ook nie daar is 'n einde nie. So daar's 'n paar aanduidings, die sign of log of log files en al daai um jargon, né, wat het doen het met reken, wat rekenaar wat rekenaarterme is wat dan nou dey op die onderwêreld van cyberkrakery en dan die laaste een is die onderwêreld van Hades of die onderwêreld van die dood. Dis nou die dooies of die doderyk. Ons gaan in 'n volgende skyfie bietjie kyk na mitologie en legendes wat in die verhaal voorkom. Maar ek het vir jou gesê, kyk ek dit hiermee te doen gehad toe sy broer John dan nou selfmoord gepleeg het en dan ontwikkel hy 'n vrees vir hierdie onderwêreld. Hy is bang dat Eckhart dalk selfmoord gepleeg het, nê? Onthou julle hoe hy vrees wat hy ervaar het toe die kinders aanhou so begin praat en nou dit amper die een te lyf gegaan toe hy gesê het hulle het hom gekry en sy tong het so uitgehang en hy het ook 'n vrees dat Nicole iets vir haarself gaan doen. Toe sy gesê het haar ouers het haar verbied om na die Blackout Place koncerte gaan saam so met haar vriendinne, hoe sê sy, sy ek sommer lus het om doen iets. En toe sy so bekommerd want sy is so ver en hy's daar en hy's so bang sy doen dan nou iets aan haarself. Maar ek kan leer ook hierdie onderwêreld op 'n vrou ouder doen ken met sy pa se selfmoordboging en dan nou later hier sê hulle moord. Ons vermoed maar dit is moord want dok se mense het seker gemaak dat hy uit die weg geruim word. Goeie twee so die ekho's wat Eckard uit hierdie onderwêreld kry hou verband met sy vrees vir die dood en die dood en is amper asof hierdie vrees vir die dood of laat iets met Eckard gebeur om daartoe dryf om Eckard nou aanhou soek en nou nou af te kom op al hierdie goed. Goed, mense die volgende skeiwys is nou maar net opsommings van die ehm um, van die bo is van die motto, alles wat daaroor gaan, die proloog, hoofstuk 1. En dan kyk vir my mooi hoofstuk 2, 3. Ek gaan dit vinnig deur dit gaan, ek gaan dit vir jou aanstuur, maar kyk asseblief vir my mooi mense dat jy die hoofstuk titel kan kan mense 'n verwysing kan trek van die hoofstuk titel na die inhoud. Ek gaan nie help om dit te onthou. Hulle weet, vir kan jy Ag, ek's Monkpie en Monda. Want ek help jou ook. Selfs al ken jy nie net al die hoofstukke se titels, kan jy al klaar 'n mooi opsomming van die verhaal vir jouself ken. Ek anstier, gaan jou nog 'n opsomming aanstuur. Gaan lees asseblief deur hierdie opsomming wat hier is. Onthou, dit is baie belangrik dat jy eers boekie voorat aanhou kyk na rangvrae en motto's en tiewe en al daardie goed. Reg mense. Lekker dag vir julle. Totsiens.